terwijl ons die gesing het, het denk ek aan iets. En ek het nou verkeerd, want so, vrijdag op God is, die paard is ons broere bij de baba, so, saam met hulle die ochtend vroeg, 5 uur. En toe praat hulle oor my tekstvers, in Korintiërs wat sê, dat alles in God is ja en amen. En die gesprek gaan toe daarover dat jy God se wil moet doen en dat jy gehoorsaam moet wees. En toe sê ek vir hulle, toe hulle nou vir my vraag, dat die mens kan nie net doen nie. Want God is die waarmaker van sy eie woord. Want ons kan nie vertrou word met ons woord nie. Ons kan nie vertrou word om iets te doen nie, want ons is nie vertrou. En terwijl ons die sin, bedink ek aan die ding. Nie my nie verkeerd verstaan nie, was my naweek een groot stories, ja, groot story, ek kan die beheer nie gewen nie. Maar die groot story was ook dat ek is waar ek om een groot story daar boven gehad het en dan Victoria waar mense gebid het. Het is wonderlik waar is my 5 cent dimensie wat ek wil in die spinner gooi. En dit is, God is nie event mense. God. Jy gaan nie God sy eil draai net by event. As jy net op sekere geleenthede vir Suid-Afrika kan bid, dink nie God kan staan. God kyk ons hart. God kyk hoe getrou is ons in ons hart. Bid ons regdeur, doen ons regdeur. Want jy sien, ons is deesdae geneig om by rugby, dis hoe ek begin met die rugby. Om rugby toe te gaan, want in die Karibeke finals is, Springbok is, en kerk toe te gaan, waar daar groot events is, met sangers en die groep. Kom ons wees keer, dis ook om die kerk van dat sy leid. Kom ons wees keer. Maar God stel nie belang in die wens nie. God stel belang in die getrouheid in ons levens. En die getrou is recht keer, dat wanneer ons by die wens kom, is dit die woord vir. En nou draai ons die hele story om. Ons bring die wens, en dan wil ons, en dan werk ek nie. Maar dit is net so goed nodig. Ons wees op die ander gesprek. En dit is, oor geliefd wees. En ons gepraat vandag oor geliefd geseën te wees. En nou as jy jou Bybel hier het, dan kan jy saam met my draai. Nou 1 Johannes 3 vers 18. 1 Johannes 3 vers 18 wat die volgende sê. Laat ek hier nou so sê, as ek dat praat oor geseën, wat het jy nog geseën? Kom ons sê jy nog voor, les. Dink jy, ja die Heere gaan my seën, ek gaan daai wat ek so lang voor bid, van die kry, so is dit, dit is ons ding. Maar ons gaan bykie anders kyk oor lesings. Maar kom ons lees, is die X-vers, dit sê die bottom. 1 Johannes 3 vers 18 sê, ek wil net vir jy, kan dit so die hele afgesit doen, so. Hy sê daar so, kinders, ons moet nie net met woorde met die tong lief hê, maar met die daad ten volle. Ek gaan dit weer vir jou lees. Kinders, ons moet nie net met die woorde met die tong lief hê, maar met die daad ten volle. Nou, ek het een glij gevang met hierdie woord lessons in die kerk. Want die algemene gevoel rondom lessons in die kerk vandag in die kop, jy van poesie af, jy weet, dat as jy een kind van God is, dan moet jy geblees word met al die goed, maar nie net geblees word, met seker geblees word met fysische goed die op aarde.
finansies, besittings, dis hoe die mense op fokus. En dan as jy dit nie kry nie, dan het jy gesonde, want iets is fout met jou. Dat jy dit nie het, as jy ander is. En dit is hoe jy ons kyk, en luister maar, jy kan op YouTube gaan, dan gaan soek, jy kan dit selfs op sekere kanale op TV kry, hoe jy die mense betaal. Want die woord laat ek kan, want die eindse woord wat hy op God sy gasvryheid, sy waarde, sy onvoorwaardelike liefde, wil ek vandag hierdie blessie baba terugsit in die badwater. En ou, ek weet nie of jy al gehoor van Henry Nouwen, is dit uitstekende nanny om hier baba te pas. Hy sê die volgende, en dan kan ek vir jou die Engels lees, en daar jy weet nie my help is ek die woord verkeerd inspreek. Let me tell you what I meant by the word blessing. In Latin, to bless is benedicere. Benediction. Benediction. Okay, we hate all that. Laat jy ook weet. It means speaking well or saying good things of someone. To give a blessing is to affirm, to say yes to a person's belovedness. And more than that, to give a blessing creates the reality of which it speaks. A blessing goes beyond this distinction between admiration and condemnation, between virtues and vices, between good deeds or evil deeds. A blessing touches the original goodness of the others and calls forth his or her belovedness. The seen by all what my God would inspire is a seer van uit op my rust. Dus, nie die seer is die bevestiging van wie ons werkelijk is. Dus kan jy nie seer spreek as jy nie weet en wie ek staan. Goeie voorbeeld, as jy kyk na die Ou Testament, het jy hierdie gelykheid gesien van, dat die ouers en die grootouers, die kinders nader geroep het, die kleinkinders nader geroep het, en een fysische daad gedoen het, en hulle hande op die mense se koppe gesit het, en een seën uitgespreek, en baie keer hierdie seën wat uitgespreek het, was precies wat hierdie mense geword het. Dit net Isak wat vir Jakob en vir Esau, ja? Dis ongeag hoe ons hierdie lewe leef, ongeag met wat met ons gebeur, moet ons 'n lewe leef van waaruit ons seën spreek oor mense se lewens. Nou, ek het hierdie week gister actually nou hierdie getrek, soos wat ek hier staan staan, ek het pyn met my tone, so ek klop, so ek die skoene aan het het, my spier is styf. Maar terwyl ons in hierdie mense se huis intree, eerste ding wat ek wat my slaap is die reuk van die mense wat daar gebly. Nou kom Paulus en hy sê ons het 'n geur wat ons afgee. As mense met jou en my aanraak kom, wat se geur voel ons in? Is dit as jy in daai persoon se teenwoordigheid instap, soos wat ek in daai mense by wie se huis ek kan doen, sy huis het gestap het, en daai geur van hulle, jy snap so verskillende mense, elke huis waar jy instap het, verskillende hoe jy volgens wat die mense aankeer. Jy wel,
en het elke rij. Maar nou sê Paulus, nou ons hele lewe, geestelike lewe, is ook 'n gee wat afgegee word. Nou is hierdie gee van goddelike liefde wat die mense nader toe het en beïnvloed. Of is dit 'n gee van passie? Laat ek hom maar eers vir julle nou kry, want ek kan nie sommer daar om. En dis die probleem wat ons in die kerk, want die kerk is op so 'n bad plek, want ons gee nie die gele af wat ons volgens moet afgee nie, moet ons wel een wat is nou die rechte woord, plastic effectiveness fabriceer om mense te lok naar die kerk toe, maar dan blij hulle elke keer dat ons nie die gele van en te aanneem, en nie dit soos een, ek wil dit net vir jou so lees, ek wil dit net tussen hakies sê, dis nie daai seën wat op jou is, wat jy vinnig aandoen, en die koffie afsluk, en dan weer wegjaag nie. En die seën wat God na my en jou toe bring, is die seën wat die waarheid, die dagelikse lewe volle min bring, in my lewe. Seën van God moet jou vorm in dit wat hy wil hê jy moet wees. Dis bring 'n seën, 'n waarheid in. En nee, dit beteken nie, hier is die probleem, dat as ek 'n seën oor jou spreek en waarheid oor jou spreek, dat ek beskof 'n waarheid oor jou spreek nie. 'N oordeel, Christen, so, ek mag vir jou sê, Oetie, sissie, hoe jy nou lyk, die Heere hou nie van jou. Dis hoe die kerk oor die jaar, dis nie wat ek moet doen. Seën bedoel om te sê, die waarheid wat ek oor jou lewe wil spreek is, you are the beloved of God, and because you are the beloved of God, God want to inhabit your heart. God want to dwell inside of you. That is the truth. Maar nou beoordeel ons mekaar volgens die uiterlinge en volgens die handelinge. En ons moet mekaar, ons moet mense die waarheid oor spreek van wat hy reeds gespreek het oor die mens. Die probleem is, ons leef nie volgens dit wat hy reeds gepraat het oor ons nie. En daar kan ons die seën spreek oor ander mense. En ons hoop ons mis ons hele goddelike kerklike roeping as gevolg van dit. En dis my uitnodiging vir hierdie gemeente. Want hierdie gemeente lyk sak. As jy as 'n buitesanger die inkom, dan kan jy dink, ons is dood. Maar ons is leef nie in die realiteit, want ek gaan nou vir jou sê, dat is twee groep, ek gaan jou die opdrag om uit te gaan en die ware seën te gaan versprei en mense te bring wat nie nie, en ek gaan dit nou vir jou sê, is nog een van die laastes waar jy die waarheid gaan bring. Mense hou nie daarvan. Dis hoe kom ons lyk. Ons kan nie anders so lyk nie. En daar is een verlore groep daar buiten die ons nie gehoor het. Daar is een groep daar buiten wat ons die waarheid oor die lewens moet uitspreek. Een seën, omdat jy die geliefde van God is, moet jy nie vir jouself nie. Ek hou gaan en gaan leef dit. Maar begin nog met my te weet wie jy is. Jy is die geliefde van God. En omdat jy dit dan weet en jy jou posiesie
in Christus kry, en jy die seën van hom kry. Wat sê die Bybel? Efesiërs 1. Alle geestelike seëninge in die hemel en op die aarde is in nie jou nie. Nee, buite nie. In Christus. So, as ek my posisie in Christus kry, en ek verstaan dit, wie ek in Christus is, kan ek uitgaan en ek kan gaan sê, my boetie, my sissie, hier is die ware seën vir jou, omdat ek weet wie ek is. En ek sien jou lewe is in 'n gemors, van as al hierdie goed waarvan jy leef, maar ek nooi jou, en ek spreek die waarheid. Christus het dit om my gesprek. En dit is die krag van ons beweer. Nie die krag van die fysische manifestatie wat ons so graag soek. Wat sê Paulus? En het my al baie gedink, David het hierdie ding by my wakker gemaak, jare terug. Een Korintiërs 13. Hy sê, in die laaste vers van die Korintiërs 13, al die dinge sal verby gaan. Daar is drie goed wat sal my staan. Jy kan dit vir my sê. So het gaan nie wees oor die fysische manifestatie en dinge wat ek doen nie, maar wat ons mense gaan wen, is omdat ek een geliefde is, gaan die mense wen hier liefde. Want God is liefde. Jy baie dankie, dat elke van ons die waarheid oor ons gespreek is van liefde. Ons is die geliefdes. Help ons om dit te gaan uitspreek oor ander mense se lewens. Daar's 'n groep daar buite wat soek na die waarheid. Daar's 'n groep daar buite wat die reuk moet ruik wat ek afgee, maar laat hierdie reuk wat ek afgee die ware reuk van Christus se liefde wees. So dat ons werkelijk waar mense nog sal bereik in hierdie eeuw, in die laaste eeuw, voor die wereld sal in die wereld. Bid ek vandag, gee ons nie die kracht, maar gee ons